vir Facebook ook sê, ons is lewendig, so gee my net so oomblikkie. So waar knoppies om te druk. En daar sê, ons is lewendig, reg. Baie baie welkom by vandagse se praatjie. Ek gaan laat ek gou-gou net die voorblad vir julle sit dat julle kan sien waaroor ons praat. Ons gaan praat oor hoe kies ek die regte roete as ek wil hê my kinders moet voorskool. Vir as ek my tuisgeskoolde kind, hoe kies ek matriekopsies? Wat doen ek in die hoërskool vir tuisonderwys? Reg. Ek wil net gou-gou vinnig met my gesig vir julle daar wys as julle sien ons iemand hier baie baie welkom hier. Maak die meeste van wat ons hier doen, as jy, het jy nou vir jouself gesê, jy gaan nie wees, ek dink hier is waardevolle inligting, het gaan jou goeie oorsig gee, oor wat die moontlikhede is vir matriek in tuisonderwijs, as jy op die Zoom oproep is, dan kan jy vir my vraag, by Facebook, as jy vraag het, tik het in, en as het klaar is, ter loop van die week, kan ek terugkom en kyk of ek die vraag kan antwoord. Kom ons strek weg, laat ons, weet, dat ons kan, aan die gang kan kom. Oké, okay, hallo Stefanie sê, welkom, en sê hallo uit Darling. Dankie Stefanie, is lekker om van jou te hoor. Goed, sy kom later weer ter sprake in hierdie aanbieding. Goed, so, wat doen een mens as jy tuiskool, en is nou tyd dat jy moet hoor, jou kind hoërskool toe gaan, en hoe sluit jy skool met ander woorde formeel af? Dit is waar oor ons vandag gaan praat. En ek wil afskop deur te sê, daar is nie op die oomblik een ideale manier vir Afrikaanse tuiskolers nie, daar is nie, nie soos ek daarna kyk nie. En daarom denk ek, daar 7 maniere wat ek met jou oor gaan praat, en allemaal van hulle gaan een of ander vorm van een kompromie insluit. En ek wil hier ons met bietjie filosofies raak, en vir onszelf sê, miskien moet ons daaraan denk, dat daar nie een ideale optie is, nie, dat het eindelijk so'n soort van een bedekte seën is. Want nou beteken dit, ons moet volle verantwoordelikheid vir ons kinders, sê die onderwijs aanvaar. Want eindelijk denk ek, is amper een illusie wat mense het, wat sy kinders in die skool is, die skool, die stelsel, gaan alles vir hulle doen. Partykeer dink jy, alles is onder in orde, en soos nou met die coronacrisis, die kinders by die huis is, kom jy achter, maar daar is een klomp leemtes en gapings in hulle kennis. Maar as jy tuiskool kan nie van die begin af sê, ek vat verantwoordelikheid vir my kindse onderwijs, en ek vat ook verantwoordelikheid vir my kindse kese, die manier hoe ons skool gaan afsluit. So, ons gaan planne maak, en ek gaan vandag vir jou wys, hoe wat gaan ons doen. So, soos ek gesê, daar is 7 beskikbare maniere, hoe jy matriek kan maak, as jy tuiskooler is in Suid-Afrika op die oomblik. As jy my dalk nie ken nie, ek is Marisa Haasbroek, ek het nie my gesig wys. Ek het, my webwerf se naam is oolfan.com. Ek het al hope en hope goed vir voornemende tuiskolers, vir mense wat aan die klaar in die gang is met tuiskool, baie artikels, baie inspirasie. Ek wil graag mense inspireer en hulle moed gee en hulle bemagtig dat hulle hierdie tuiskooling kan doen. Maar ek het ook online kursusse en ek gaan aan die einde gaan ek 'n bietjie praat oor van my online kursusse. Reg, kom, ons gaan aan, laat ek net gaan, daar sê. My 2 kinders was regtig nooit op skool nie. Hulle is Johannes is 23, Anna Maria is 21. Ek gaan vandag 'n bietjie oor Anna Maria praat, want haar, by een van die 7 kom haar paadjie, kom bietjie ter sprake. En, maar regtig, ek kan uit my hart uit vir jou sê, ek is so dankbaar dat ons getuiskool het. Ek dink het was die beste ding wat ek vir my kinders kon doen. Hulle het hulle self geblei, hulle het sulke mooi, oulike groot mense geword. So, ek is nog steeds, na die hele reis voltooi het, is ek nog steeds baie pro tuisonderwys. Reg, die eerste van die 7 maniere wat jy kan gebruik om skool mee af te sluit as jy tuiskool, is deur 'n SA curriculum verskaffer te gebruik. En net laasweek vra 'n ma vir my hierdie ding oor. Sy sê, hoe maak ek as ek privaat wil leer, my kinders privaat wil leer, en al waarmee ek hulp nodig het, is met die eksamens. En ek was soos in, as dit maar moontlik was, as die onderwysdepartement dit maar vir ons moontlik gehad het, dit is ons allemaal, alle tuiskolers se droom, dat die mens dit so kan doen. Maar die optie is bestaan op die oomblik nie in Suid-Afrika, nie so, nie op 18 nie, wat as jou kind dan of jy matriek moet skryf nie. En dit is, die onderwysdepartement dink aan graad 10, 11 en 12 as 'n eenheid. En hulle verkies eintlik dat jy dit by een instansie doen. Nou moet ek jou sê, daar's altyd uitsonderings. En ek wil vir jou van die begin af sê, as jy nou besluit, ek gaan breinlijn kies, en 18 maande in kom jy achter, impak gaan vir my beter werk. Dit is altyd moontlik om veranderinge te maak. Ja, dit gaan mooi praat kos, ja, dit gaan onderhandelinge kos, maar moenie jouself sê,
Ek is nou vast vir 3 maande, vir 3 jaar, dan sê ek bang om die besluit te neem nie. Maar ideaal gesproke, soos die departement daarna kyk, wil hulle eindelijk, jy moet daai 3 jaar, as jy Suid-Afrikaanse matriek skryf, by 1 instansie afhandel. En dit het te make met die manier hoe die evaluering opgestel is. Die onderwijsdepartement skryf vir hierdie verskaffers voor, hoe hulle die kinders werk hier lopend vir daai 3 jaar moet evalueer. Dus nie dat uit snaaksigheid dat hulle dit doen nie, en dit is nie net omdat hulle daarop uit is om geld te maak nie. Dit, hulle wil graag hulle reg of hulle voorreg om hierdie diens aan jou te kan lewer wil hulle behou, maar dit beteken dat hulle moet voldoen aan die vereistes van die onderwijsdepartement. So, dit is hoe jy daarna moet kyk. So, dit is nie moontlik dat jy die leermateriaal kry op jou eie daardeur werk en nie die eksamen gaan skryf nie, as ons dit maar so kon gedoen het, maar dit is nie op die oomblik moontlik nie. Om 'n SA curriculum verskaffer te gebruik is ook op die oomblik die enigste opsie as jy wil hê jou kind moet skool afsluit in Afrikaans, in julle moedertaal. Dit is al opsie wat vir jou oop is. Dis ook om ek sê, ek dink nie daar is die ideale opsie op die oomblik nie. Al die SA curriculum verskaffers, die hele lot van hulle gebruik die CAPS leerplan. Al wat dit is, is nie die voorgeskrewe leerplan van die onderwijsdepartement, die amptelike leerplan wat in Suid-Afrika geld. Alhoewel sommige van hulle verskillende eksamens skryf, is allemaal van hulle gebaseer op dieselfde leerplan, die leerplan van die departement van basiese onderwijs. So, laat jy dit net mooi verstaan. Hier is die 5 grootes wat die bekendste SA curriculum verskaffers. Breinlyn skryf die matriekeksamen wat deur privaatskole geskryf word. So hulle eksamens is klein bietjie moeiliker. Nikkeus, Impak en afstandsleer skryf Sakai matriekeksamens. Dis 'n spesifieke eksamenraad, maar nog steeds val hulle onder die departement van basiese onderwijs. Hulle moet aan daai vereistes voldoen. En as jy nie weet wat afstandsleer is nie, dit is die aanlyn been van die Volksskool Orania. So dit is waar hulle vandaan kom. Moria kan jy in Afrikaans jou kinders onderrig, maar op die ou end berei hulle jou kinders voor vir 'n Cambridge matriek. Met ander woord, en jy kan nie Cambridge in Afrikaans doen nie. Die voertaal daar is Engels. So op 'n stadium, as jy Moria gaan gebruik, gaan jy moet oorskakel na Engels toe. Reg, wat is die voordele om 'n SA curriculum verskaffer te gebruik? Soos ek gesê het, jy doen dit in Afrikaans. Die tweede groot voordeel is jou kinders werk in 'n stelsel wat hulle goed ken. En een wat ek eintlik al mis bygevoeg het is, Suid-Afrikaanse universiteite aanvaar hierdie matriek sonder om 'n oog te knip. Dis deel van die formele stelsel. Dit is die stelsel waaraan almal gewoond is. Jou kind kry dieselfde matrieksertifikaat as wat enige ander skoolgaande kind kry. Dis soos dit werk. Die nadele van hierdie stelsel is jy moet met CAPS saamleef. Dis daai amptelike leerplan en daar is baie mense, daar's aspekte van die leerplan wat vir sommige mense 'n probleem is. Die ander probleem is dat ook, en ons sien dit al hoe meer en meer, die Suid-Afrikaanse kwalifikasies word nie meer internasionaal erken nie en dit sluit die matriek ook in. So daar is opsie, hou dit net in gedagte. Ek wil net vir jou die hele prentjie gegee het vandag. Maar ek het gesê, kom ons raak filosofies. Kom ons kyk, hoe kan ons die beste maak van 'n situasie wat nie ideaal is nie? So ek wil jou vandag uitnooi om verantwoordelikheid te aanvaar vir jou kind se onderwys en te kyk na ander opsies wat raak vir jou oopgaan. Die groot ding, as jy besluit, Afrikaans is vir my belangrik, ek wil hê my kinders moet in Afrikaans matriek skryf, ons wil klaarmaak in Afrikaans, gaan jy moet plan maak met CAPS, jy gaan moet besluit. En mens moet mooi dink oor CAPS, dis nie die groot leerplan. Ek gebruik heeltyd die Engels, want dis maar hoe almal dit ken. Ek weet nie eens wat die Afrikaanse afkorting is nie. Goed, so, daar's groot dele. Sê 80% van daai leerplan gaan jou nie hinder nie. Wiskunde is 'n relatief neutrale vak. Groot dele van natuurwetenskappe is relatief neutraal. Maar daar's dinge in die sosiale wetenskappe en dan in dinge soos lewensoriëntering wat 'n bietjie kan krap. So, as dit jou gaan pla, vra jouself mooi af, gaan deur die leerplan en sê, wat is dit wat ons pla? Is daar godsdienstige oortuigings waarmee ons nie saamstem nie? Is daar politieke oortuigings waarmee ons nie saamstem nie? En dan, as jy besluit, ek wil my kind in Afrikaans laat met tekst skryf op hierdie hoofstroom manier, verwoord dan julle gesin se standpunt oor hierdie sake. Praat met jou kinders daaroor, bespreek dit met hulle en maak so van die manier hoe jy hierdie moeilike situasie navigeer, maak daarvan 'n lewensles. Berei hulle voor vir die lewe op hierdie manier, want hulle gaan uitgaan in die wêreld en hulle gaan weer hierdie tipe van konfrontasies kry, dat daar dinge by 'n werksplek of in die breë samelewing gaan gebeur waarmee hulle nie saamstem nie. Hoe hanteer jy dit? So,
Dink daaraan as 'n leergeleentheid. Reg. Ek wil dan ook vir jou hierdie wenk gee. Ek kan nooit lekker agterkom nie. Ek het al e-posse gestuur, maar ek kry nooit lekker die antwoord nie. Dit klink vir my of sommige van hierdie curriculumverskaffers wil hê jou kind moet 'n graad 9 sertifikaat ook hê. En dan ander keer sê hulle nee, jy kan net instap met graad 10 sonder dat jy enige iets. So as jy informeel gewerk het tot dan, gaan hulle jou net aanvaar. As jy probleme met hulle ondervind, wil ek net vir jou hierdie gedagte in jou middel hê. Ek het met Kenweb se mense gepraat of van tevore e-pos uitgestuur en gesê, maar is dit moontlik dat 'n mens 'n Kenweb graad 9 kan kry? Nou, die ding van Kenweb is dit gaan net tot by graad 9. Hulle maak nie matriek klaar nie. Maar die mooi ding van Kenweb is dat dit regtig baie, baie selfstudie is en dis bekostigbaar. En Kenweb se mense het my gesê, dis in orde dat jy net daai 1 jaar deur hulle doen, maar hulle wil jy moet al die boeke koop, jy moet hier die volledige kursus gaan en dan sal hulle vir jou 'n sertifikaat uitreik met jy natuurlik nou deurgekom het. Ek het ook vandag 'n vraag gekry van 'n ma wat sê, ek wil my eie ding doen. Moet ek op 14 formeel met 'n program begin of moet ek eers wag tot 16, jy weet net vir daai laaste 3 jaar. Nou, dit hang regtig baie, baie van julle gesin af. Maar jy moet verstaan dat jy vir jou kind hier van 14 af, as jy formeel deur die stelsel wil gaan, moet begin voorberei om langer ure te werk en om meer die groter werksinhoud te kan hanteer en nie die dissipline te hê om te studeer en oefeninge te doen. Die informele fase wat ons gehad het tot op 14, jy moet jou kind geleidelik aan blootstel aan 'n nuwe manier van doen. Jy kan dit totaal en al organies doen met net 'n blote selfdissipline en sê ons gaan 4 ure per dag werk as jy 14, 15 is. Ons gaan 5 ure begin werk tussen 15 en 16. Jy gaan geleidelik aan die druk hoor maak. Maar dit staan jou natuurlik ook vry om iets te doen soos Kenweb vir daai 1 jaar voordat jy kan aangaan. Want soos ek kan onthou of ek het gesê, die Kenweb is baie selfstudie. Hulle gee vir jou die materiaal en jy kan op jou eie aangaan. En dis bekostigbaar. So dis die rede hoekom ek hierdie opsie vir jou gee. So dit hang van jouself af op watter stadium jy wil begin, maar vir jou eie gemoedsrus en om dit vir jou kind so min as moontlik pyn en lyding te gee, maak seker dat jy daai paadjie begin lê, dat hulle formeel in die hoërskoolfase kan begin ingaan as jy hierdie formele stelsel wil begin gebruik. Reg. Het ek nou 'n knop gedruk. Reg, die volgende een wat ek dan nou oor wil praat is Cambridge. Nou skakel ons oor na Engels as voertaal, so jou kind kan Afrikaans as 'n vak neem by Cambridge, maar die hele, al die res van die eksamen, die leermateriaal, die eksamen self, gaan jou kind in Engels aflê. Die wiskunde, die natuurwetenskappe, die sosiale wetenskappe en die Engels, en dit gaan wees asof jou kind 'n eerste taalspreker is. Dat jy net mooi verstaan, dis hoe Cambridge werk. Dis met ander woorde 'n Britse matriek. Nou die groot voordele van Cambridge is, dit word internasionaal erken. Almal ken dit, dis 'n goeie, dis 'n baie bekende eksamen en oral in die wêreld weet mense van Cambridge. Suid-Afrikaanse universiteite aanvaar die Cambridge kwalifikasie sonder om 'n oog te knip. Dis vir hulle so goed soos 'n SA matriek. Hulle ken dit, dis nie ekstra papierwerk ter sprake nie. Hulle gee vir jou universiteitsvrystelling, jou kind kan universiteit toe gaan met, weet, mits die punte nou reg is, daar's natuurlik nou vereistes om te voldoen. Omdat Cambridge so gevestig is in Suid-Afrika en in die buurlande, ek dink Botswana en Namibië en Zimbabwe, is gebruik dit amper as hulle amptelike eksamen. As gevolg van daai feit in die hele Suider-Afrika is daar baie hulpbronne vir jou beskikbaar. Daar's ondersteuningsgroepe, daar's baie tutors. Mense het al uitgewerk wat is die beste handboeke en wat is die beste manier. So dis nog 'n voordeel. En die ander ding is Cambridge is regtig baie goeie voorbereiding vir universiteit. As jou kind deur daai stelsel is, dan gewoonlik pas hulle dan maklik op universiteit aan. Reg, die nadele. Dis in Engels, dis nie in jou moedertaal nie en dit is 'n moeilike Engels. Cambridge verwag, hulle die kursus is basies opgestel vir eerste taal Engelssprekers. So alhoewel daar miljoene kinders is wat die ek weet nie of dit regtig miljoene is, kom ons sê 30,000 kinders wat daai eksamen as tweede taalsprekers kry wêreldwyd, het hulle vereistes oor taalvaardigheid waaraan hulle wil hê jou kind moet voldoen. So neem net kennis. Die tweede nadeel is dat dit verseker akademies uitdagende rigting is. Roete is dis
die werk is moeilijk. Die andere ding wat altijd vir my, as ek so luister na Cambridge en wat die ma sê, dit lyk altyd vir my so ingewikkeld. Weet jy, jy kan vakke in hierdie ding kry en in XC en dan kan jy na AIS toe, maar party van hulle gaan herken word en jy moet dit in 'n sekere volgorde doen en jy moet dit in 'n sekere tyd doen. So, wees net, daar is reëls en regulasies en dis 'n nuwe stelsel en jy sal dit moet uitsorteer. Maar onmiddellik bygesê, 3000, kom ons sê, honderde maas het dit al uitgesorteer. Hulle kry dit reg. So, jy kan dit uitsorteer, maar jy moet net weet, jy gaan waarskynlik ondersteuning moet soek, jy gaan hulp moet kry. En dan die ander ding is, ek dink, ek sal altyd aanbeveel dat 'n mens Cambridge die beste aanpak moet met tutors. Die ander ding wat vir Cambridge bekend is, is dat hulle wil nie net hê die kind moet die kennis verwerf nie. Die kind moet die kennis ook kan toepas. Ek het 'n goeie vriendin wat 'n tutor is vir 'n Cambridge tutor vir bedryfsekonomie en ekonomie. En sy sê ja, in elke eksamen is daar altyd toepassings vir ons. Sy sê die kinders skrik hulle boeglam as hulle nie daarvoor voorbereid is nie. Maar eintlik is dit nie so moeilik nie. Dit is nie so moeilik nie. Hulle moet net weet wat die vereistes is. So dis net 'n nuwe manier van doen en jy gaan dalk hulp nodig kry hê dat iemand jou net touwys maak. So en dit kan 'n duur maak ook natuurlik. So dis die ander vir my die ander nadeel of net 'n punt waarvan jy moet bewus wees met Cambridge. Kom ons raak filosofies. Hoe kan jy as ek besluit ek gaan Cambridge doen, hoe gaan jy jou kop reg kry om dit te kan doen? Jy gaan van die begin af besluit ek gaan my kind se Engels sterk maak. Nou luister mooi, wat ek nou hierso sê is nie, jy gaan oorskakel na Engels as voertaal nie. My raad is nog steeds altyd dat jy so lank as moontlik in jou moedertaal tuiskool. Hoekom? Want jou eie woordeskat, jou eie begripsvermoë, jy wat die hoofleerder is, is beter in jou moedertaal. So, hou so lank as wat jy kan met Afrikaans aan, maar daar is mos nou geen rede hoekom jy nie die Engels ook lekker sterk kan maak en kan uitbou nie. En jy gaan dit meestal doen deur vir jou kinders baie goeie boeke te lees. So jy gaan van die begin af besluit Engels, ons gaan die Engels op 'n hoë vlak moet kry. Jy gaan ook die handboeke en die tutors wat nodig is, gaan jy baie goed navors. En betrek jou kind, as ons nou praat van hoërskoolkinders, betrek jou kind by hierdie roete en maak hulle deel van die besluite en sê, dis waarna ons moet kyk, dis waarna ons moet kyk. En weer 'n keer, beskou die hele bestuur van hierdie matriek as 'n belangrike lewensvaardigheid, is iets ekstra wat jy jou kind die wêreld moet instuur. Vat verantwoordelikheid vir jou lewe, vat verantwoordelikheid vir jou eie onderwys. 'n Belangrike ding om jou kind mee die wêreld in te stuur. Reg. Die groot wenk wat ek wil vra, hier is dalk nou 'n bietjie omstrede. Ek dink almal gaan nie met my hieroor saamstem nie. Ek weet nie jy moet hieroor dink. As jou kind belangstel in 'n regte gesogte rigting, weet ek praat van medies of fisioterapie, wat die kinders regtig baie graag wil inkom. As jou kind sy of haar hart gesit het, hulle wil fisioterapeut word of 'n dokter word. Dink mooi oor Cambridge, want dis moeiliker as die SA matriek. Maar ek het altyd hier prentjie in my kop van hierdie ambtenaar by die universiteit, nou sit hierdie pak aansoekvorms van kinders wat graag medies wil swa. En dan kyk hy, A+. O, A+, jy gaan deur. Hy kyk nie waar die kind daai A+ gekry by die skoolstelsel of by Cambridge nie. Jy gaan nie bykomende krediet kry omdat jou kind Cambridge gedoen het nie. Maar aan die ander kant is Cambridge nou weer uitstekende voorbereiding vir 'n rigting soos medies. So jy moet daai twee goed in mekaar opspeel. Afspeel. Al wat ek vir jou sê is amper soos die Engelse sê is as jou kind in daai rigtings belangstel, moet jy 'n game plan hê. Jy moet die stelsel werk dat jy jou kind se kans so groot as moontlik maak om in daai rigting in te kom as dit dan nou 'n groot hartsbegeerte is. Reg. Die derde een is eintlik nou soort van, dis 'n nuwe een, wat sê maar so die laaste 2,5 jaar, sien ek begin al hoe meer en meer mense praat oor die Amerikaanse hoërskooldiploma. En die rede hoekom dit eintlik moontlik geraak het, is eintlik as gevolg van die baanbrekerswerk van 'n paar Afrikaanse tuiskoolmaas. En ek gaan nou vir julle twee van hulle se name noem. Jy kan hulle kontak, jy kan bietjie meer inligting daar kry. En hoe dit werk is, jou kind, is so goed jou kind is in 'n Amerikaanse hoërskool, so weer 'n keer, dis alles in Engels. Maar dan is daar 'n instansie in Amerika wat vir jou 'n amptelike hoërskooldiploma uitreik. En die goeie nuus is, dit word aanvaard deur Suid-Afrikaanse universiteite, maar dis 'n bietjie meer van 'n meer moeite, is 'n moeiliker roete. Goed, so kom ons kyk nou die voordele van hierdie Amerikaanse matriek. Daar's meer beweegruimte en meer vryheid as wat Cambridge byvoorbeeld het. Daar's nog steeds baie goeie vakinhoud,
as hoop keuses wat jy kan doen, maar jy kan in hierdie stelsel amper jou leerplan meer plooi om by jou kindse belangstelling en aanleg aan te pas. So dis met Cambridge is dis die vakke en dis op daai vlak, maar sê maar jou kind wil ingenieurswese gaan swat. Nou weet jy, chemie, fysika en wiskunde is belangrijk, maar hulle moet een sociale wetenskap, nou gaan jy dit een redelike lichte sociale wetenskap maak, wat met Cambridge nie altyd moontlik is, die al die vakke is half moeilik. So dit is meer plooibaar. Die ander ding wat ek denk wat mense nie besef nie, is jy kan Afrikaans as 'n keusevak neem. Selfs al word jou diploma in Amerika uitgereik, kan jy Afrikaans op jou sertifikaat laat kry wat goeie nuus is, want die Suid-Afrikaanse universiteite wil daai tweede landstaal hê. Reg, die groot nadeel van hierdie rigting is dat dit nie outomaties deur Suid-Afrikaanse universiteit herken word nie. Daar is ekstra moeite, ekstra papierwerk nodig hierso. En dat weer eens, dis 'n Engelse matriek, so jou kind sluit nie skool af in sy of haar moedertaal nie. Daar is die twee maas wat ek graag vir julle van vertel. Daarbo is Annerien Wengold. Annerien het 'n Facebook bladsy waar sy, en ek het vir haar gevra, dis sy, dis nog steeds die beste plek om as jy belangstel in hierdie rigting om in te kom en te sien waaroor gaan dit, want sy daar's leers en daar's artikels en goed, wat is die basiese goed, wie is die mense wat vir jou hierdie sertifikaat kan uitreik. En Annerien is dan ook beskikbaar as 'n konsultant. Jy kan nou hier vir 'n sessie en dan gaan sy vir jou spesifiek inligting gee. Nou, Stefanie, sy is al onder en sy is in Darling. Sy het nou vir hulle gesê, ek weet sy luister hier nou. Stefanie is nogal, jy weet, sy wikkel, sy doen dinge. So sy het hierdie baie goeie Afrikaanse leerplan vir haar kinders opgestel, wat aanvaarbaar is vir die Amerikaanse diensverskaffer, maar wat ook goed genoeg is vir die Suid-Afrikaanse universiteite. Sy is ook 'n konsultant, jy kan met haar ook in aanraking kom. Ek gaan hulle besonderhede op die Facebookblad sy sit en vir die mense wat op die Zoom, weet by Zoom is, ek sal kyk of ek het daar miskien net gaga vir julle in die, aan die einde, as ons by na die vraag gaan kyk, gaan ek gaga vir julle in die besonderhede tik. Stefanie gee ook raad vir mense wat vroeër al in die stelsel wil kom. As jy wil jy jou kind moet, wat soos die Amerikaners praat van middle school. So daai ander vraag wat ons gekry het, op watter stadium begin ek formeel? So sy gee vir jou ook raad daarvoor as jy vroeër in daai stelsel wil opgaan. Kom ons raak filosofies oor die Amerikaanse hoërskooldiploma. Wat kan ons daaroor sê? Die hele manier wat jy met universiteite gaan onderhandel, en ek stel voor dat jy dit doen voor vroeg genoeg begin doen, jy weet, hier teen graad 10 al, begin jy al vir jou kind vra, begin jy al vir tikkies vra, hoorie gaan jylle my kind aanvaar om ingenieurswese te doen, as hy hierdie vakke gedoen het, begin vroeg hiermee. Maar die groot lewensvaardigheid wat jy vir my in hierdie rigting leer, dink ek, is dat jy jou kinders leer waar kry 'n mens betroubare inligting. Jy weet, in hierdie tyd van popnuus in die internet en daar's oral raad en inligting beskikbaar. Hoe kan jy inligting verifieer? Kan jy seker maak jy kan dit glo? En jy gaan waarskynlik moet opvolg, gaan praat met die universiteit. En onderhandel en sê, gaan hierdie goed genoeg wees, hulle sê vir jou nie, jy meer chemie doen of wat ook al, verstaan jy, dis weer een keer belangrike vaardighede, dis jy en jou kinders wat verantwoordelikheid vat vir die onderwijs. Reg. Dan kom ons by die 4-1 en dit is die GED. Hy is redelijk bekend al, denk ek, onder ons. Dit is ook 'n Amerikaanse, dis 'n skool vir laters diploma. Ek dink hulle het dit sets begin ontwikkel van soldate wat nie matriek gehad het nie. Toe kon hulle, terwyl hulle in die weermag was, kon hulle hierdie eksamen geskryf het so. 'N groot eksamen, baie goed georganiseer. Ek dink nog steeds die GED is 'n uitstekende manier om skool formeel mee af te sluit. Omdat hulle daai fokus op daai belangrikste vaardighede. Dit toets net 4 hoofleerareas. Die taal, wiskunde, natuurwetenskappe, sosiale wetenskappe. So dit is 'n sinvolle manier vir my om seker te maak jou kind sluit skool formeel af. Dit is ook 'n baie goeie opsie as jou kind nie universiteit wil gaan nie, want jy kan dit vir 'n werkgewer sê en sê my kind het matriek geslaag. Nou, die ander ding van die GED is jy kan dit in jou eie tempo doen en dit is ook dis baie bekostigbaar. En daai ma wat vir my gevra het, hoe kan ek net leer en eksamen gaan skryf? Dis presies hoe die GED werk. Daar's niks stappe tussenin soos met die SA kurrikulum verskaffer wat heeltyd evaluering doen nie. Die groot nadeel van die GED, dit word nie meer aanvaar deur Suid-Afrikaanse universiteite nie. Belangrik dat jy nie kennis neem as jou kind daan belangstel oor seëse aanlyn universiteite aanvaar dit wel. Sommige, nie almal nie, jy moet weer 'n keer jy moet gaan seker maak.
En diezelfde soos met die ander, dis nie in die moedertaal nie. Jy gaan hierdie in Engels skryf. Hier het ek net vir jou 'n wenk. Ek wil spesifiek praat oor die GED se opstelle en spesifiek hulle beredeneerde opstel. Dit is 'n uitstekende denkoefening. Ek het 'n mini kursus en dis ook 'n bonusles in een van my in my skryfkursus hoe 'n mens 'n GED opstel skryf. En toe ek daarvoor voorbereid met die hulp van Shelley RW, was ek so beïndruk om dit leer kinders hoe om feite te organiseer, maar ook hoe om 'n argument te bou en dit te kan staaf, die bewyse te kan gee en aan mekaar te kan koppel. So, ek sê altyd om te skryf is om te dink. So, al doen jou kind nie die GED nie, laat hulle gerus daai opstelle doen, baie goeie oefeninge en daar's heelwat sulke voorbeelde op die internet beskikbaar. Nou, kom ons by die volgende een, en dit is wat jou kind 'n tegniese matriek doen. Nou, dis weer 'n keer is hy SA tegniese matriek. So, nou is ons terug by die departement van basiese onderwijs, en dit word weer amptelik deur die staat in Suid-Afrika bestuur en beheer. So, die voordele hierso, ek net eers gaan sê hoe werk 'n tegniese matriek. Dis amper soos 'n module, dis N vakke wat jy moet skryf. En 1 is dieselfde as graad 10, en 2 is dieselfde as graad 11, en 3 is dieselfde as graad 12. En dan gaan jy aangaan, uiteindelik wil hulle hê, jy moet eindig by N6, as jy 'n ambagsman wil word, so vakopleiding. Moet jy aangaan en nog van hierdie teoretiese opleiding doen. As jy 'n matriek wil kry, hierso gaan jy 2 vakke moet bysit, die 2 amptelike tale. Ek dink hulle noem dit besigheidsafrikaans en besigheidsengels. So dis hoe die tegniese matriek werk. Soos ek gesê het, as jou kind nie universiteit toe wil gaan nie, maar 'n ambag wil volg, is hierdie die roete om te kies. Dit is interessant, iemand kan nie 'n ambagsman, volledige, volwaardige ambagsman wees, voordat hy of sy nie 22 jaar oud is nie. So dis, jy moet 22 jaar oud is, voor jy daar finale examen kan gaan skryf, wat nou sê, nou het jy die sertifikaat, nou kan jy op jou eie die bedrading gaan doen in huise, byvoorbeeld. Behalwe vir die teorie opleiding, wat ons sê hulle moet tot by N6 vorder in hulle studierigting, moet jy ook werk by 'n geakkrediteerde werkgewer. So hulle moet jou in diensopleiding gee, hulle moet seker maak jy leer die praktiese aspekte van die ambag ook. Die voordele van die tegniese matriek, dit lyk vir my soos wat ek kan agterkom het, kan jy grootliks hierdie vakke nog steeds in Afrikaans doen. Dis bekostigbaar omdat dit in modules is. So jy kan weet module op module kan jy net eers afhandel en ons het die een college Entech wat dit aanlyn vir jou kinders verskaf. So, jy kan dit deur hulle doen. Vir my die groot nadele van die tegniese matriek is, daar is my min inligting oor beskikbaar. As jy bietjie soek, ek kry nie regtig op die internet vinnig maklik inligting daaroor nie. Dit beteken daar is nie baie ondersteuning met hierdie rigting nie. En dit lyk nie vir my op die oomblik of jy hierdie tegniese matriek kan gebruik om universiteit mee te gaan nie. Wat vir my 'n groot jammerte is, want ek glo nog steeds vir 'n rigting soos ingenieurswese is daar niks soos 'n tegniese matriek nie. Weet, my man is ingenieur, hy was in 'n tegniese hoërskool. Ek sou sê 60% van die mense in sy klas was in 'n tegniese hoërskool en dit was vir hulle goud werd. Om die waarheid te sê, in die eerste jaar van ingenieurswese moes die ouetjies wat in die akademiese skool was, 'n bykomende kursus doen om hulle praktiese vlakke op die regte pyl te kry. Maar dit klink vir my of hierdie rigting op die oomblik bietjie afgeskeep word in Suid-Afrika. Dit klink nie vir my of dit op die oomblik moontlik is om universiteit toe te gaan as jy dit so op jou eie met selfstudie doen nie. Ek het 'n wenk wat ek van die maas gekry het wat wel dit weet wat die tegniese matriek gedoen het en dit is dat jy nie die moeilikheidsgraad van 'n tegniese matriek moet onderskat nie. Onthou die wiskunde en die natuurwetenskappe, die chemie en die fisika moet hulle deurkom. So jy moet veral werk in die jonger jare, dat jou kind vir hierdie rigting 'n baie goeie basis in wiskunde het. Dis die groot wenk wat ek vir jou wil gee. En nou kom ons by die volwasse matriek. Reg, dis die 6de een. En daai ma wat vir my gevra het, is daar 'n manier wat ons net die leerplan kan kry en selfstudie en dan net die eksamen gaan skryf? Ja, dis moontlik as jy 21 is. Ewe skielik is daar iets soos die volwasse matriek, en jy kan heeltemal vir jouself voorberei voor, daar's niks van daai tussenin evaluering, soos wat vir die 3 jaar nie, maar jy moet 21 wees voor jy dit kan slaag, as hulle dit voor jy dit kan doen. As hulle net vir ons daai opsie wou gegee het, as ons kinders al 18 is, maar kom laat ons, koos bly filosofies, dit is nie moontlik nie, so jou kind moet 21 wees, voordat jy die volwasse matriek opsie kan benut.
Nou, hier is wat je alles moet weten van die volwassen matriek. Jij registreert vir die examen in die einde van januari. Elke juni, juli skryf hulle die verschillende vakken. Je moet 6 vakken slaag, 2 van hulle moet tale wees. Ek was geskok oor die slaagcijfers. Ek dink vir wat jy nodig het om, weet, om die certificaat te kry. Ek dink vir die laaste vak, vir die 6de vak, of jy iets soos 20% te kry, nog gele vir jou certificaat. Daar is so 35 vakke wat jy uit kan kies, maar natuurlijk is het nou, jy moet uit verskillende groepe uitkies, so dit is een volwaardige matriek wat jy moet saamstel. Weer een keer hulle gebruik die CAPS handboeke, maar die mense sê hulle leen sommer die CAPS handboeke by hulle plaaslike hoërskool. So dis een optie, en om die toetse, om die examens af te skryf, daar is verskeie sentrums beskikbaar, en ek dink hulle gebruik ook ander instanties, so daar is baie geleenthede vir jou om hierdie examen te skryf. Die voordele is, dit is 100% gratis. Gratis en verniet. Jy kan het in Afrikaans skryf, jy kan die handboeken leen, en daar is baie vraaglyste op die, weet, vraagstelle beskikbaar op die internet, wat jy kan oefen. En as mens mooi daaroor dink, ek weet nie hoeveel mense is daar wat dit doen nie, maar jy kan universiteitsvrystelling op die manier kry. As jou punte hoog genoeg is, dat die universiteit jou gaan aanvaar. Hulle weet nie waar kom daar matriek sertifikaat vandaan nie, wat dier die departement uitgereik is nie. As daar punte hoog genoeg is, gaan jy natuurlijk universiteitsvrystelling kan kry, maar jy moet ouer as 21 wees. Dis die nadeel, en die selle goed wat ons gesê het by die SA curriculum verskaffer, jy sit met CAPS, jy sal met vrede maak met CAPS. Goed, weer keer, hulle wil jy met die graad 9 sertifikaat of minstens een graad 9 rapport daar instap. Nou, as jy begin stress hieroor, as dit veel probleem is, onthou van Kenweb. Daar is die optie. Bekostigbaar, relatief makkelijk om te doen. Goed. Nou kom ons by die laaste een, en dit is die kaalvoet matriek. Wat ek nou noem die kaalvoet matriek. Dit is as jy besluit, jou kind gaan nie een formele papier kry of een kwalifikasie aan die einde van school. Dit is een goeie richting, is een goeie idee om daaraan te dink as jou kind een eie onderneming gaan begin. Of dan, dit maak toch dan nie sin om hierdie formele kwalifikasie te kry. Maar dit maak ook sin vir kinders wat besonder talentvol is in 'n kunsrigting of in 'n sportrigting. Want hulle kan sonder die formele kwalifikasie kan hulle sukses behaal. En dis hier waar ek wil bietjie praat oor my dogter Annemaria se paadjie. Net om vir jou te wys hoe die wêreld verander en wat aan die gebeur is in onderwys en opleiding. Sy wil baie graag 'n animeerder word. Jy weet, soos 'n werk vir 'n plek soos Pixar of Disney. Dis wat sy wil. Sy is kunstig en sy wil teken. Sy teken en sy het ook tegniese vaardighede om die programme te werk. Ne? En sy is op die oomblik ingeskryf by so 'n animasieskool waar hulle online klasse het. Maar die docente daar is mense wat in die bedryf werk. Van haar docente werk op die oomblik op groot naam flieks, wat volgende jaar in die theaters wys. Sy leer regtig by mense wat precies weet hoe dit werk. En dit maak al verskrikkelijk opgewonde, en dit maak die leerdery vreselijk waardevol. Nou moet ek vir jou sê, dis visuele mense, hulle is nie lief geskryf, nie die hele lot van hulle is allemaal so. En wat die student moet doen, is jy moet elke week, moet jy jou filmpie, moet jy ingeef, gee die video in. En die docent kyk dier die video en geef jou een video-evaluasie. Dis al wat hulle doen, as die vreselike papiere en handboeken nie, hulle is die hele tyd bezig om praktisch te leer. Maar hierdie evaluasie-videos is beskikbaar dwars dier die hele school, in al die verskillende modules, soos wat het nou opgebouw. En hulle, enige iemand kan enige iemand se evaluasie kyk. So hulle leer verskriklik baie dier die foute wat ander studente maak. Dis net die manier wat het opgestel is. Nou, dit is nie goedkoop nie, maar dit is nog steeds half meer bekostigbaar omdat jy dit in modules kan doen. Maar ek weet, my man het gesê, sy kry geen sertifikaat as ek klas nie. Nee, sy ons vorm, dis nie hoe dit werk nie. Want al wat sy op die ouwend gaan uitstap, nou, ek denk daar 6 van hulle wat sy moet doen, so dit het al so 2 jaar gevat om dier hulle allemaal te werk, sy stap net uit met die demonstrasiefilmpie. Want in haar bedrijf, in die animatiebedrijf, is dit hoe jy werk kry. Nie met een certificaat nie, nie met een papier nie. Jy moet voorbeelde van jou werk vir mense wys. Dit is amper soos 'n portefeulje van 'n kunstenaar. En op grond van hulle, en hulle is slim genoeg, jy weet, ek weet nie, ek kan nie daarna kyk nie, alles lyk vir my goed, maar die mense wat in die bedryf is, sê, hulle kan daarna kyk en sien, hierdie een kan het klaar daar vaardighede, hulle kan dit doen, hulle gaan die werk kan doen. So op grond van sy demonstreer wat sy kan doen, kry sy werk. En dan die ander ding wat ook vir my belangrik is, of wat vir my interessant is in hierdie hele manier van opleiding is,
daar is een netwerk. Sy leer mense ken. Jy weet, in haar netwerk, en dit is ook hoe jy werk kry. Goed, ek wil hê ons moet net begin en sê, ek wil net gou-gou vinnig kyk of daar enige vrae is. Ek hoop net almal kan my hoor. Ek het nie eers gevra of julle my kan hoor nie. So ek praat en ek praat en goed, daar is een vraag. As al vraag is, tik het asseblief en ek wil net gou-gou seker maak. Kan iemand ook net gou-gou vir my sê, kan julle my hoor? Net sommer vir my daar in die kletsboksie sê. Goed, daar is mense wat hulle hande opsteek. Dit lyk my asof hulle sê dit julle kan my duidelik hoor. Goed, kom ons raak filosofies. Ons het nou gekyk na al sewe die maniere. En ek wil vir jou sê, as jy hierdie ding besluit, as jy besluit wat die richting gaan my kind kies, hou altyd die groter prentjie in gedagte. Vra altyd vir jouself, wat wil ek bereik? Soos die ding wat ek vir jou gesê het, is jou kind in haar gesogte rigtings wil inkom. Dink mooi, wat wil ek reg kry? Wil ek hê my kind moet reg wees vir universiteit, of wil ek net hê hulle moet eers inkom? So, gaan ek Cambridge vat, gaan ek nie Cambridge vat nie. En die ander ding soos wat ek vir julle vertel het van my dogter Anna Maria, die wêreld het verander. En ek dink corona het dit baie versnel. Skielik kyk ons anders in onderwys en in opleiding. Goed, so daar is die 7 vir jou. Die SA curriculum verskaffer, die tegniese matriek en die volwasse matriek is die 3 maniere wat jy dit in Afrikaans kan doen, of deels in Afrikaans. Die Engelse manier is dan Cambridge Afrikaanse Hoërskool Diploma, Amerikaanse Hoërskool Diploma en die GED. Dan kan jy ook kyk na Kaalvoet matriek as jy dapper genoeg is om daai rigting te volg, dat jy kan nie 'n formele kwalifikasie kry nie. Goed, ek wil net gou-gou vinnig praat oor 'n binnelkursus wat ek het, wat vir jou baie gaan help met hierdie voorbereiding van die hoërskoolstelsel. En ek het vir 'n beperkte tyd, het ek 'n skryfkursus wat teen 'n baie goeie spesiale prys beskikbaar is, maar eintlik is dit die bonusse wat by is. Want my raad wat ek altyd vir mense gee in die hoërskool, is dat jou kinders elke dag minstens vir 'n halfuur skryf. En dat jou kinders verkieslik hiervan 14 af elke week 'n opstel skryf. Dit help hulle skryf, dit help hulle leer dink, dit help hulle ook leer kommunikeer met ander mense. Hulle leer hulle eie gedagtes orden, maar hulle leer ook om dit so uit te druk dat ander mense dit kan verstaan en dit graag wil lees. En ek het vir jou 'n bundel kursusse wat jou baie daarmee gaan help. Die eerste plek bestaan hierdie bundel uit sinne wat sing en dit is hulle leer skryf, hulle skryfstyl slyp. En ek sê altyd dis 'n goeie kursus vir kinders wat klaar lief is vir skryf, want sien hulle al die nuwe tegnieke wat hulle kan gebruik. Maar vir 'n kind wat nie lief is vir skryf nie, is dit makliker, want ek verskaf stories wat hulle net moet verbeter. So dis nie daai leë bladsy wat vir kinders baie angs kan verseker, kan opwek nie. En ek praat altyd oor Lidette Nieuwoud, want sy gebruik hierdie kursus en sy het vir haar 2 oudste kinders gebruik. Het op 'n stadium gestuur sy vir my hierdie opnames waar haar kinders lees die stukkies wat hulle geskryf het. Oh, my hart swel van trots, want ek hoor hoe gebruik hulle die vaardighede, die tegnieke wat ek hulle geleer het. En hierdie Nieuwoudjies, hulle skryf oulik, jong. So, en sy sê ook, sy so beïndruk met hulle ontwikkeling. Dis lekker, dis presies wat ek wou gehad het. Die tweede een is dan nou, kom ons skryf 'n opstel in hierdie bundel. Nou leer hulle meer van, hoe skryf jy 'n paragraaf? Hoe sit jy jou opstel aan mekaar? Hoe orden jy jou feite? Hoe gee jy jou idee struktuur? En dan die ander ding wat vir my goed is van, kom ons skryf 'n opstel, is die kinders kan amper soos ekstra oë, dat hulle ander mense se skryfwerk ook beter kan verstaan. So hulle lees met meer begrip, so, en hulle kan vinniger opsom, en dit gaan hulle ook help dat hulle minder eksamenangs het. Binne in kom ons skryf 'n opstel, is daar 'n bonuskursus. Ek het vir Tryda Mart Plignout gevra om vir my 'n bonusles te skryf waar sy 1 Cambridge XI opstel. Dit is 'n beskrywende opstel wat sy hom behandel en bespreek en stap vir stap saam met jou daardeur gaan. Haar kinders is nou al twee op Stellenbosch Universiteit en hulle vaar baie goed, maar hulle het baie baie goed gedoen met Cambridge. En dan is daar ook 'n daar is 'n bonuskursus oor GED opstelle wat ek nou weer met die hulp van Shirley RW opgestel het. Sy is die ma wat so baie mense al deur die GED gehelp het. En dis daai beredeneerde opstel wat ek vroeër oor gepraat het, wat so, so goed is vir dink. En daar is dus 'n videoles, daar is 'n volledige werkboek, maar dan is daar 3 bykomende oefentekste vir jou beskikbaar. En selfs al doen jou kind nie die GED nie, laat hulle deur hierdie module werk as jy hierdie kursus gebruik. Dan ek self ook 'n
een les, bonusles bygesit waar ek self deur 'n opstel gaan en hom merk. En vir jou sê waar gee ek aandag, want ek sien, ek kry baie die vraag, hoe merk ek my kind se werk? So daar's so 'n bonusles ook vir jou by. En ek lag altyd as ek Melanie van Staden se goed lees. Sê sy, elke keer as ek Barista se kursus doen, is ek van voor af vies dat in my skool daar geen onderwyser die moeite gedoen het om ons te leer hoe om opstelle te skryf nie. Nou dat ek leer hoe om dit te doen, kom ek agter is glad nie so moeilik nie. En dit is presies wat ek wou bereik het. Ek wou vir jou 'n stap by stap gedoen het. En weet jy wat ek glo om opstelle te skryf is nie talent nie, dis 'n vaardigheid. Dis iets wat 'n kind kan leer. Goed, so dit was my benadering toe ek die kursus opgestel het. Dan is daar hierdie lekker bonuskursus stories en gedigte by. So dis 3 Afrikaanse bekende Afrikaanse gedigte en dan ook 2 lesse oor 'n Afrikaanse sprookie. So dis half 'n eerste bekendstelling aan letterkunde. Dis 'n bonus wat jy bykry en dan ek voel as jy goed wil skryf moet jy goed kan spel, né? So daar's spel sonder sukkel, daai kursus wat op jou as ouer gerig is om jou te wys om jou kind maniere wat jy gebruik om spelling makliker te maak is ook beskikbaar. Reg, nou wat ek altyd sê, ek het aan die begin gesê, op my webwerf is daar hope gratis goed. Daar's artikels, daar's inspirasie, maar daar's ook hulpbronne, gratis hulpbron, baie beskikbaar. Maar as jy geld uitgee op iets, dan voel jy moet dit gebruik. So skielik verander jy, nou gaan jy dit gebruik. En ek sê nou vir jou, as jy my kursusse gebruik, gaan dit die lewe vir jou en jou kinders makliker maak. So as jy nou daarvoor betaal het, dan voel jy verplig om dit te gebruik. So, nou vraag jy seker vir jouself af, maar wat kos dit? Kom ons kyk net eers wat sou dit jou gekos het vir al hierdie goed as jy hulle een gekoop het. Sinne wat sing kos R799. Kom ons skryf 'n opstel is R700. Spel sonder sukkel kos R299. Stories en gedigte is nie beskikbaar nie. Weet ek gee hom net as 'n bonus, hy kos ook R299. Daai 3 bonuslesse is elkeen R250 werd. Maklik as jy 'n tutor moes kry om daai goed vir jou te leer. So as ons alles bymekaar tel, kom ons by R2847 uit. Maar jy kan dit alles kry vir net R1399. So ek sê altyd helfte die prys, dubbel die waarde. Dis wat ek probeer gee. Probeer vir jou massas en massas waarde gee dat jy as jy hierdie geld betaal, dit regtig dat jy waarde daaruit kan put. Om my kursusse het 'n 30 dae geld terugwaarborg. Ek wil nie jy moet voel daar's vir jou 'n risiko om dit te koop nie. So jy kan dit koop, uitprobeer, besluit jy hou nie daarvan nie. Dit gebeur gelukkig baie selde. Maar as jy een van die paar ma's is vir wie my kursusse nie werk nie, dan weet jy my en ek betaal jou geld terug. Al wat ek vir jou vandag wil sê is, ons nie 'n risiko om dit net eers uit te probeer. Reg, as jy reg is om dit te gaan koop, is dit waar jy dit gaan doen. Ofan.com / skryf plus bonusse, maar ek gaan nou, dat ek net gegaan hierso ophou, ek gaan net gegaan, ek sal nou, dit lyk my dat is nogal baie vraag, ek gaan gekyk wat die vraag is, maar ek sal die skakels alles deel. Goed, as ons die GED kies, is Engels ook so moeilik, is dit goed om Engels as eerste taal dan te vat van 'n vroeër ouderdom? Nee, weet jy die GED se Engels is nie, naasten by op Cambridge se vlak. Dit is ook, jy weet, jou kinders moet goed kan Engels skryf. So ek sou sê in elk geval in die wêreld waarin ons leef, maak jou kinders se Engels sterk, maar die GED se Engels is nie naasten by Cambridge se Engels nie. Reg. So dit is een. Ek gaan gou kyk hier by die almal sê hulle kan my mooi hoor. Is daar Hallo Ilse uit Zambia uit. Dis lekker om van jou te hoor. Goed, en al die ander baie dankie. Valdi en Ilse en Louise en Irma, baie dankie dat julle laat weet het wie ek oorgeslaan. Nie niemand nie. Goed, is daar enige vrae? Is daar enige ek het nou Lucille se vraag geantwoord. Ek hom nog net gou gesê hy's hy's geantwoord. Reg, is daar nog iemand wat 'n vraag het? Ek gaan gou vir julle somme hierso intik. Waar doen ek dit nou? By die chat. En ek gaan dit sê vir almal, gaan ek gou vir julle daai ekstra inligting gee oor met al die skakels en ook waar jy daai 2 maas in die hande kan kry. Ek het nou 1 stukkie gemis. Goed. Jammer vir hierdie lomp manier. Annerien se besonderhede en Stefanie se besonderhede en dan o ja, ek het dit nie gesien nie. Ek het 'n artikel op my webwerf wat oor nee, hy wil nie vir my alles gee nie.
Excuse julle. Goed, so kom ons vat gou Stefanie se e-pos. Kom gou vir julle gee. As julle haar dalk wil kontak. Oeh, nee, hy wil nie vir my skakels gee nie. So ek gaan dit agterna vir julle met e-pos. Excuse nou vir hierdie. Daar's 'n nuwe boodskap. Is die bonuslesse ingesluit by die 6-in-1? Ja, ja, daai 6-in-1 al die bonus, alles. In my 6-in-1 pakket is alles. As jy daarin belangstel, laat weet my, dan sê ek vir jou hoe jy dit kan koop. Goed, en dan Nicoline sê, sy moet nou mooi gaan dink oor die, en, maar ja, ek weet, dis wat ek vir jou sê, jy moet mooi gaan dink hieroor, maar dit is doenbaar, jylle. Daar's baie maas wat voor jou al die pad geloop het, wat hierdie alternatiewe maniere gedoen het, en wat gaan onderhandel het met die universiteit, of die kinders Engels goed genoeg gekry het, dis moontlik, jy moet net altyd weet, wat is dit wat jy teen mekaar opweeg. Irma sê, en wat die volgorde pak sy die kursus aan? Weet jy, as jou kind 10 is, die 6 jaar oud kind is dis heeltemal te jong vir my kursusse. Hoor, so ek dink 'n kind moet so 9 wees voordat jy met my nou begin. Dan kan jy kyk na 15 minuut Afrikaans, maar ek sal begin met 'n 10-jarige met sinne wat sing. Omdat dit stories is wat hulle net moet verbeter. Dit is nog nie, jy weet, dat hulle heeltemal op hulle eie self moet skryf nie. Is daar nou nog ene? Goed. Is dit Jaline wat vra, vir watter ouderdom is jou, is my kursus? Goed, my kursus is, soos ek sê, is 15 minuut Afrikaans, waaroor ek nou nie vandag gepraat het nie, is van 9, en ek sal sê, sinne wat sing, is 'n goeie ouderdom, is so van 9,5 na 10 toe. Die Kaalvoet matriek, wat kost dit? Ja, die Kaalvoet matriek is al geen koste nie, ne? Dit is as jy net, jy doen net jou eie ding, jy besluit dit, maar wil jy weet wat dit kost vir my dogter se kursus, is dit wat jy bedoel, kan jy gaga vir my, want dis peperduur, ek eis altyd, is vooral as jy daai pryse na Amerikaanse dollar toe, ag, nou terugvat van dollar af na rand toe, dan sê, nee, dis heeltemal te duur, maar dis nog steeds aansienlik goedkoper, as wat, om na 'n formele universiteit toe te gaan. Goed, is daar nog 'n vraag, want ek het baie lank aangehou vanaand. Ek sien net ek iemand reg. Kan ek die lesse gee vir Afrikaans, moet ek goed byvoeg? Weet jy, ek voel altyd, ek hou van 15 minuut Afrikaans, omdat dit gee vir jou kind die basiese kennis van woordeskat, woordsoorte, dit brei bietjie kind se woordeskat uit, ons praat oor sulke goed, soos wat is die verskil tussen medeklinkers en klinkers, daar's ekstra goed wat jou kind gaan help in 15 minuut Afrikaans, so as jy belangstel om, ek het 'n ander kursus, ook ek het nou wil vanavond nou net gepraat het, omdat dit meer vir my oor hoërskool gaan, wil ek net gepraat het oor die skryf, en as jy vir my e-pos wil sê dat ek vir jou verduidelik van die ander, is jy baie welkom. Goed, iemand het gewonder, my dogter het skryftalent en ek het al gewonder waarheen kan ek haar storie stuur vir repliek. Weet jy, daar's 'n wonderlike is Rex. Rex, as jy vir my 'n e-pos stuur, asseblief maak soos marisa@wolfant.com, dis al, dan laat weet ek vir jou, daar is 'n wonderlike Afrikaanse webwerf wat deur skrywers bestuur word, waar hulle mense help om hulle skryftalent te slyp. So daar is sulke goed beskikbaar. As mens net weet van alles. Het ek nou gou kyk, ek dink ek het almal se nou geantwoord, ek kan hoor my stem begin half ingee. As jy op Facebook hier na kyk, ek gaan nou kyk en gaan kyk of ek gou jou vraag kan antwoord. Maar as daar nie verdere vrae is nie, het ek gou kyk, ek sien dat nou nog 'n vraag bygekom. Nee, is net Rex wat dankie sê. As daar nie verdere vrae is nie, ek het dit baie geniet om hierdie kursus saam te stel, of hierdie praatjie saam te stel, ek wil vir jou 'n oorhoofse beeld gegee van die opsies wat beskikbaar is. Ek het dit geniet, so ek hoop het was vir jou waardevol. Ek sien as nog een vraagie, is my kind graag in medies wil ingaan, maar sy is net 10. Ja, 10 is baie vroeg om te besluit, jou kind gaan medies studeer, ne? Dit is, maar as jy seker, as jy net sien, sy is 'n uitgeknipte klein doktertjie, dan gaan jy moeite maak, jy gaan ekstra goeders doen, seker maak dat haar kennis van biologie goed is. So, dit is die groot ding wat ek net vir jou sê is, hê daai game plan. Maar jy gaan eintlik eers hierso van 14 af regtig besluit, nou gaan ons daarvoor en wat gaan ons doen? En ek sou self as jy regtig dit wil, gaan praat met ander maas wat dit al gedoen het en wat het hulle gedoen. Goed, so
Jardine sê sy is nog nie, ja, ek sou sê dis nog dis baie jonk om dit te besluit, maar weer 'n keer daar is tuiskolers wat dit reg kry. Ek weet van hierdie een kind wat ek dink sy sal in haar 4de jaar medies. Sy het sommer by kinders groot geword. Altyd was altyd 'n slim kop, 'n slim meisjie, maar sy het ingekom by medies, dit is moontlik. Ek kan hoor my stem is besig om in te gee. So ek gaan nou vir julle nog sê baie dankie dat jy hier was. Sterkte met die groot besluit. Wat verantwoordelikheid ons kan dit doen. Goed gaan. Tata.